Ons hier in Gauteng is daarom al gebles met die mooiste dae. Dit is vir my so lekker. As het so mooi dag is, dan wil ek net uit. Ek wil buiten toe, ek wil son toe. Ek is 'n sonkind. Dan is ek mal daaroor om buiten in die son te gaan sit en boek te lees. Of sommer net die natuur te bewonder. En die son op my lyf te voel. Het voel vir my, het gee my energie. En dit laat my toe na die dag dink aan sonneblomme. Jo, dit is allemaal een van die mooiste blomme, nee. So helder geel, jy kan nie help as om te smile as jy so land sonneblomme sien nie. En soos ons weet, is 'n sonneblom se blom altyd na die son gedraai. Ek wonder toe nou, wat is dit wat ons by sonneblomme kan leer? En ek besef, 'n sonneblom draai altyd na die son toe. Dit kan 'n donker dag wees, of het kan 'n helder dag wees. Maar die sonneblom draai altyd sy blom na die son toe. Hy kry sy energie daar, dink ek. En het laat my aan myself dink, as ek so in die son sit en broei, en het voel vir my, ek pak lekker warm, en ek kry my energie daar. Maar 'n sonneblom hoef nie vertel te word, of geforseer te word, om son toe te draai nie. Dit gebeur vanself. Dis so wonderlik in natuur is. En dis hoe wonderlik ons ook geskep is. Daar is goed wat spontaan gebeur. Vandag wil ek hê jy moet bietjie dink aan wat gebeur spontaan. Hoe reageer jy spontaan om sonskyn te wees in iemand anders se lewe of om sonskyn toe te laat in jou eie lewe? Wat is dit wat jy doen wat mense gewoonlik vir jou sê, "Sjoe, ek waardeer dit van jou." Daie ding wat spontaan gebeur, het vat die moeite nie, het is die effort nie. Het is een van jou natuurlijke gaves. Ek wil jy met vandag mooi gaan sit en dink oor wat dit is in jou leven. En dan die volgende ding, wat ek wil jy moet oordink, is hoe help dit jou? Hoe help dit jou om in donker dae nog steeds die son raak te sien, die sonskyn raak te sien en te geniet en te waardeer? Hoe help dit jou? Die natuurlijke reaksie van jou, die ding wat sommer net vanself kom, wat jy nie oor hoef te dink nie. Hoe help dit jou om te cope nou, in die tyd van inperking en met al ons bekommernisse en vrees oor COVID-19? Hoe help die uitsonderlike karaktereienskap van jou om te cope in hierdie tye? Derde vraag is, nou hoe kan jy dit gebruik om ook die sonskyn in iemand anders se lewe te wees? Jy weet, ek het dit iewers raak gelees, as jy iemand anders nie sonskyn gun nie, beteken dit nie die sonskyn helderder op jou nie. Dit het my nogal laat dink, ons kan ons allemaal die sonskyn gun. Die sonneblom, probeer jy die ander sonneblomme weghou van die son af nie. Hulle deel. En deurdat hulle deel, kan ons hulle pracht ook geniet. So my vraag is, daai een karaktereienskap van jou wat uitstaan, wat die sonskyn is, wat jou lewe makliker maak, wat jou help om te cope in donker tye, hoe kan jy dit gebruik? Dat dit ook vir iemand anders help. Iemand anders ondersteun. 'N bydra in iemand anders se lewe maak. En ek praat natuurlik weer nie net van jou man en jou vrou en jou kinders nie. Jou onmiddellike gesin nie. Bietjie wyer is dit. Wat is daai een eienskap van jou wat jy in hierdie donker tye kan gebruik om die sonskyn te wees in ander mense se lewe? En sodra jy weet, dit is dit, wil ek jou uitdaag om hierdie week moeite te doen, om jou sonskyn te deel met almal om jou. Ek weet party dae is dit makliker as ander dae. Maar selfs op die dae wanneer dit nie so maklik is nie, skyn die son nog steeds. Gee jou geur af, gee jou pracht af,
en maak een verskil in iemand anderster se lewe. En terwyl jy dit doen, geniet jouself. Ek hoop jy het 'n wonderlike week.